Seuns en dogters, ons het hier vanoggend op die Ranti Rusbank, het ons drie van die Randhart leerders. Dis Emily, Allison en Lianey. Nou ons gaan sommer 'n bietjie eers met Emily Greef gesels. Nou Emily is 'n baie goeie danseres. Sy het gedurende die skoolvakansie omtrent net gedans en die verhoog aan die brand gedans. Sy was 'n item wenner by Conspirito. Sy is deur na die Fortuin-ronde en dan sy natuurlik ook gekwalifiseer vir die Suid-Afrikaanse span onder die Legends sambreel en sy het ook haar provinsiale klere vir die Federation of Performing Arts gekry. Nou Emily, vertel bietjie vir ons, wat moet jy alles doen om reg te maak vir 'n kompetisie? Meneer, ek moet seker maak alles is perfek. Ballet gaan oor perfeksie en oor dissipline. Van my grimering, my hare en my tutu moet perfek wees. So dis nogal baie voorbereiding, nê? Nee? Ja. So jy kan nie net opdaag nie. So Emily, vertel ons 'n bietjie, hoeveel keer 'n week oefen jy? Ek oefen twee keer 'n week by my balletjuffrou en die res van die week by die huis of by die gym. Ek oefen 6 keer 'n week in totaal. Sjoe, dis nogal harde oefening, nê? Nou waaroor droom jy as jy droom van die dans? My grootste droom is om oorsee te gaan dans of om in die Royal Ballet Academy in te kom en om in die Russian Ballet Academy in te kom. Sjoe, ja nee, Russe is bekend vir dans, nê? Ja. Gee sommer 'n bietjie daar vir Allison. Allison, is lekker om vir jou vanoggend hier te hê en jy lyk te mooi in die nuwe skoolsweetpak. Nou seuns en dogters, Allison is 'n ruiter vir die Ekurhuleni span. Sy is 'n klein dogtertjie, maar julle moenie vir haar onderskat nie, hoor, want sy het die Ekurhuleni span gehaal. Allison, vertel ons 'n bietjie, hoe lank ry jy al perd en wat is daai perde van jou se naam? Vir 5 jaar en ek het twee perde. Die een is Applejack en die ander is Fairy Wiz. Sjoe, en watter kleur is hulle? Die een is bruin en die ander is grys. O, hulle is seker baie mooi, nê? Nou wat moet jy als doen om voor te berei vir so 'n kompetisie, Allison? Ek moet 5 keer 'n week ry en ek het een keer 'n week les. Sjoe. En sê vir my, as julle neem deel oor naweke, nê? Ja. Dan moet julle baie vroeg opstaan, as ek reg? Ja, meneer. Dis baie vroeg opstaan. Nou wat wil jy eendag bereik as 'n ruiter? Wat is jou droom? Ek wil die SA's wen. SA's wen, nê? Maar Allison, baie sterkte vir jou en ek weet sommer dit gaan met jou baie goed gaan, want ek sien jy werk hard en oefen baie hard. Gee 'n bietjie daar vir Lianey, Lianey Foster. Lianey, dankie dat jy vanoggend so 'n bietjie met ons kom gesels het. Nou Lianey, seuns en dogters, sy kwalifiseer vir die wêreldkampioenskappe in 2027, so dis nou volgende jaar. En sy verteenwoordig die Suid-Afrikaanse dansspan. Nou sy neem deel aan die World Lyrical Dance Federasie en behaal talle prestasies en sy is ook deel van die top 6. En nou het ek reeds genoem, sy het gekwalifiseer vir die wêreldkampioenskappe. Vertel bietjie vir ons, Lianey, wat is jou gunsteling dans en jou gunsteling kleredrag? Meneer, myne is my acro en ek hou van 'n pastel kleur en met steentjies en diamante op en met blommetjies op, meneer. Met regte diamante. Ja, meneer. Sjoe, dis seker baie duur klere daai, né? Ja, meneer. Sjoe. Goed, dan hoeveel keer 'n week oefen jy, Lianey? Meneer, ek oefen 4 keer 'n week. En hoe lank is elke oefening? So op 'n Maandag is 2 ure, op 'n Donderdag 2 ure, op 'n Woensdag 'n halfuur en op 'n Saterdag ook 'n halfuur, meneer. So dis harde werk, né? Nou as jy kon kies, waar is jou gunsteling plek om te gaan dans? My gunsteling plek om te gaan dans om volgende jaar by die SA verhoog te gaan dans, meneer. Sjoe. Nee, maar ons hoop en ons weet sommer julle gaan al drie baie sukses behaal en ons hou die nuus dop en baie sterkte vir julle en dankie dat julle so hard werk. En ook julle skool so mooi verteenwoordig. Kom ons sê vir hulle baie dankie.